Hartlik goeienaand weer by hierdie uitsending vanuit die Evangelies Gereformeerde Kerk, Wonderboom. Mag die Here u ook vanaand by hierdie geleentheid ryklik kom seën. Mag u die vrede van die Here beleef, soos hy ook daar by u kom stilstaan. Dit is die gebed van ons hart, dat u werklik verkoop sal word deur die woord, en dat u hierdie uitsending so sal geniet, en ook aan sal stuur, en dat u dit ook so op Facebook sal deel, of sal share, en sodoende stry u ook saam met die evangelie, om dit ook uit te stuur na elke een toe. Kom ons bid 'n oomblik saam. Here, laat die woorde van my mond, en die oordenkinge van my hart, u welbehaaglik wees, o Here, my rots en my verlosser. Gemeente, genade en vrede van God ons hemelse Vader, en van die Here Jesus Christus, sy enige gebore seun, word aan u geskenk. En mag dit ook ryklik vermenigvuldig word, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees van God. Amen. U vind die gedeelte wat ons saam lees uit Spreuke hoofstuk 3, en ons gaan vanavond met mekaar verder praat oor vers 15, wat sê dit is kosteliker as korale om wysheid te verkry. Ons lees saam vanaf vers 1. My seun, vergeet my onderwysing nie, en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lente van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals, skryf dit op die tafel van jou hart. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkoeking vir jou gebeente. Vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van al jou inkomste. Dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskype oorloop van mos. My seun, verag die tug van die Here nie en laat sy kastyding nie jou weersin wek nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Ja, soos 'n vader die seun in wie hy 'n behaag het. Gelukkig is die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry, want die verkryging daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud. Dit is kosteliker as korale en al jou klein ore kan daar nie meer vergelyk word nie. In sy regterhand is lente van dae, in sy linkerhand rykdom en eer. Sy wee is lieflike wee, en al sy paaie is vrede. Dit is 'n lewensboom vir die wat dit aangryp, en elkeen wat dit vashou is gelukkig. Die Here het deur wysheid die aarde gegrond, deur verstand die hemele vasgestel. Deur sy kennis het die watervloede oopgebreek, en het die wolke dou gedrup. My seun, laat dit nie uit jou oë wyk nie. Bewaar beleid en oorleg. Dan sal dit die lewe wees vir jou siel en 'n versiersel vir jou hals. Dan sal jy veilig jou weg bewandel en jou voet nie stamp nie. As jy gaan lê, sal jy nie skrik nie. En lê jy, dan sal jou slaap soet wees. Jy hoef nie bang te wees vir 'n skielike skrik of vir die ondergang van die goddelose as dit kom nie, want die Here sal jou vertroue wees en hy sal jou voet bewaar vir die struik. Hou 'n weldaad nie terug van hom aan wie dit toekom as dit in jou mag is om dit te doen nie. Sê nie vir jou naaste nie, gaan en kom terug, dan sal ek môre gee terwyl jy dit het. Bewerk geen onheil teen jou naaste terwyl hy vol vertroue by jou woon nie. Twis nie sonder oorsaak met 'n mens as hy jou geen kwaad gedoen het nie. Wees nie afgunstig op 'n man van geweld en verkies geen een van sy weë nie. Want die verkeerde is vir die Here 'n gruwel, maar sy verborgenheid is met die opregtes. Die vloek van die Here is in die huis van die goddelose, maar hy seën die woning van die regverdiges.
As die spotters betref, spot hy. Maar aan die ootmoediges gee hy genade. Die wyse sal eer beerwe, maar die dwaase behaal skande. Ons lees net tot daar uit die lieflike woord van die Here. Ons gaan met mekaar saam bid. Wonderlike Vader, baie dankie dat ons met ons hele hart op U kan vertrou. Dat U ons nie sal begewe nie en dat U ons nie sal verlaat nie. Dat ons in hierdie oomblikke nuut en vars, ons volle gewig, ons volle geloofsvertroue en rus in U kan plaas en in U kan vind. Dankie Here vir U wee wat lieflik is. Dankie dat ons gekroon kan word met goedertierenheid en barmhartighede. Dat U om ons hals wysheid hang, sodat ons lewe sigbaar sal wees vir mense, sowel as voor U, as iemand wat wysheid gevind het. Here, help ons om so te lewe, dat of ons jonk of oud is, dat ons sal groei, toeneem in genade, en dat ons met wysheid gekroon sal wees. Ja, Here, dat mense ons vooruitgang duidelik sal kan waarneem. Ek wil kom bid vir die gemeente. U weet wat die uitdagings is wat in die week voorlê. U weet van elke een wat wysheid in hierdie week gaan kortkom. Ag Here, ons vra dat U dit weer eens sal gee vir elkeen wat dit bid. Vir elke een wat in opregtheid U sal vra, dan sal U wysheid gee sonder om te verwyd. Dankie dat ons op U kan reken in elke oomblik en in elke situasie van ons lewe. Seën ons dan nou ook vanaand met die aanhoor van hierdie woord. Rig ons lewe volgens U welbehae en Here volgens U wil. Dankie dat ons U hiervoor kan vertrou in Jesus se lieflike naam. Amen. Vriende, vers 15 wat ons dan gelees het, sê hierdie woorde, dit is kosteliker as korale. Die vraag weer eens, wat is kosteliker as korale? Dit is die verkryging van wysheid. Dit is om wysheid te vind. Dit is beter as goud, dit is beter as silwer. Dit is die prioriteit wat Salomo hier stel om wysheid te vind. Daarin is lewe, om God welbehaaglik te lewe. Salomo is besig met 'n praktiese les uit die woord van die Here. 'N praktiese les om ons te leer wat is wysheid en hoe moet ons lewe. En dan sê hy weer eens, dis beter. Kyk wat sê Spreuke 16 vers 16. Hoeveel beter is dit om wysheid te verkry as goud en verkiesliker om verstand te verwerf as silwer. Dit is 'n hoë premie wat op kinders van die Here se lewe rus, om reg te lewe, om in wysheid op te tree. Mense kyk na ons, hulle hou ons dop, na ons getuienis, na dit wat ons praat, of ons praat en ons wandel by mekaar pas. Daar's 'n hoë premie op kinders van die Here se lewe, om regtig in wysheid te lewe. En Salomo, wat in 1 Konings hoofstuk 3 begeer het om 'n verstandige hart te verkry, aan hom is wysheid gegee. Maar my vriend, hierdie wysheid, die gees van wysheid, die Heilige Gees, werk ook in ons. En ons kan die Here hiervoor vertrou. Jakobus 1 vers 5 sê, as iemand van julle wysheid kortkom, laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee, sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Dit begin by 'n besef, ek kort iets. Ek kort wysheid, ek kom dit kort. En vanuit hierdie besef vind ek 'n heenkome in God. Ek gaan haal dit by hom. Ek gaan haal dit nie by Plato of Sokrates of Aristotel of een of ander filosoof nie. Ek gaan kry my wysheid by God. Ons het reeds vir mekaar gesê, wysheid word sigbaar gemanifesteer in iemand wat liefde en trou naby hulle hou. En vanuit hierdie posisie van liefde en trou lewe, vra jouself vriend, of jy 'n verstandige hart het. Is liefde en trou naby aan jou? Om jou volle gewig op die Here te plaas, om op hom te vertrou met jou hele hart, met jou hele lewe. Hy is jou rots, hy is die skuilings, hy is die burg, hy is die skuur waarin jy kan hardloop om hierdie vrede en rus te kry, om op hom te vertrou teen die onheilswolke, teen die elemente daar buite. Ek vertrou op die Here. Praktiese wysheid
om met hom te praat oor alles, ken hom in al jou weer. Vind in hom een vernoot, met wie jy al jou besluite kan deel, sodat hy jou wysheid en insig en raad kan gee. Moenie 'n wysneus wees, moenie op jou eie wysheid reken, en op jou eie insig steun nie. Laat jou beursie God verheerlik, uit die eersteling van jou inkomste. Dit is hoe praktiese wysheid lyk. Maar nou gaan ons verder deur dit wat Salomo ook hier leer, en hy leer dan verder, as ons praktiese wysheid wat kosteliker is as korale bestudeer, nadat ons nou al reeds na 5 aspekte gekyk het, noem hy 'n 6de ding, en hy sê, moenie jouself vir die Here wip nie. Kyk wat sê vers 11, my seun, verag die tug van die Here nie. In Spreuke 1 vers 7 sê hy, sotte verag wysheid en tug. Salomo sê in Spreuke 12 vers 1, een wat tug lief het, het kennis lief, maar wie die teregwysing haat is dom. Hoe meer regheid kan hy dit uitdruk? Die tug van die Here is nie om iemand te na te kom nie, is nie omdat hy sy mes vir iemand in het, of omdat hy hulle leed wil aandoen nie. Die teks leer vir ons, soos 'n vader 'n kind sou tug in wie hy 'n beha het. Dit leer juist vir ons hierdie aspek, dat die Here tugtig die wat hy lief het. Hy stel in jou belang. Hy kastei jou nie omdat hy iets teen jou het nie, maar juist omdat hy lief is vir jou. En nou is die praktiese wysheid wat kosteliker is as korale, is om nie jouself vir die Here te wip, wanneer hy jou tug nie. Om nie sy tug te verag, kwaad te raak vir die Here, jou vuiste bal teenoor die Here, en in rebellie teenoor hom te wees, van waarom laat hy hierdie dinge in my lewe toe, waarom hierdie tugtiging? Nee, hy doen dit uit liefde. En dis nie altyd net wanneer jy iets sou verkeerd doen, nou tugtig hy jou nie. Somtyds het jy niks verkeerd gedoen nie, geen sonde gepleeg nie, maar hy bring sekere uitdaging, sekere beproewinge oor jou, om jou te louter, om jou daarin te oefen. Dis waarin geluk ook lê, om jou so suiwer goud te voorskyn te bring. Ek onthou, toe ons kinders was, as die son daar buite geskyn het, en ons sou dalk voor die TV gelê, dan my pa daar aangekom en sê, kom, die son skyn, jy gaan hier in die huis die hele tyd sit nie. Hy het dit nie gedoen omdat hy snaaks met ons wou wees nie. Hy het ons juist hierdie ander aspek, hierdie tug moes ons aangeneem het om buitekant te wees. En dis vandag nog so, 'n mens wil buite wees, jy het dit van kleins af geleer om buitekant te speel en buitekant ook te wees. Hierdie tug is nie om jou te na te kom of jou gerief nou te versteer nie, maar is juist omdat hy 'n beha in jou het. Spreuke 6 vers 23 sê, want die gebod is 'n lamp. Is 'n lamp. En die onderwysing 'n lig. En die teregwysing van die tug 'n weg tot die lewe. Kyk maar na iemand wat aan homself oorgelaat is, 'n kind wat kan doen net wat hy wil, wat aan homself oorgelaat is. Die wyse Salomo sê, so een steek sy moeder in die skande. As iemand maar net aan hulle self oorgelaat is, dan rafel hulle uit. Maar die tug van die Here is om ons by mekaar te bring. Die tug van die Here is nie bedoel om jou pak slaat te gee nie, maar is bedoel om jou op die pad te hou. Of dit dan deur kastyding is, dalk in jou liggaam, dalk in jou finansies, dalk in jou omstandighede, dalk in jou gesin, dalk waar dit ook al mag wees. Dis om 'n vrug in jou te voorskyn te bring. Kyk wat sê die wyse skrywer van Hebreërs in hoofstuk 12 vers 5 en 6. En julle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seuns spreek. Let nou weer die vader en die seun hier in Hebreërs. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie, en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie, want sê vers 6, die Here tugtig hom wat hy liefhet, en hy kastei elke seun wat hy aanneem. En dan sê Hebreërs 12 vers 6, nou lyk elke tugtiging, of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer dit eerder 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Jy sien,
Alles werk ten goede mee. Die uiteindelike doel is een vrug van gerechtigheid. Daar is nou uitdagings dalk in jou leven. Daar is dalk een beproeving oor jou leven. Vooral in hierdie grendelstaat. En jy weet nie waar jou uitkomste sal wees nie. En jy wonder waarom het die Here dit oor jou toegelaat. En jy vraag al hierdie vraag. Die wijse Salomo sê, kosteliker as korale is praktische wijsheid. As jy jou nie vir die Here wip nie. Maar as jy die tug aanneem en sê, Here, ek vat wat u oor my gebring het. Ek is bereid om daardeur te gaan, as u by my sal wees, daarom vertrouw ek op u met my hele hart. Ek ken een alles, om die tug aan te neem. Kyk na jou lewe, vriend, na al jou vrae, is hier een zweempie van rebellie in jou hart dalk, raak je kwaad, oor die tug wat die Here dalk oor jou gebring het, die uitdagings, die beproevinge wat daar mag wees, die situasie, praktische wijsheid is om die tug aan te neem. Dis die verkryging van lewe, sotte verachtig. Iemand wat terechtwijsing veracht is dom, maar dis slim en wijs om dit aan te neem. Een wijsheidsles uit die pen van Salomo. Maar hy gaan verder deur te sê, koester goeie waardes. Vers 21, my seun, laat dit nie uit jou oë wyk nie, bewaar beleid en oorleg. Met beleid en oorleg word bedoel een eerbare lewe, dat my optrede eerbaar sal wees. Een organisasie stel gewoonlik een beleid op om precies uitdrukking te gee waarvoor hierdie onderneming sou staan. Een kerk het een beleid. En elkeen wat hierdie beleid lees, behoort precies te weet waarvoor hierdie kerk staan. Wat is sy visie en wat is sy missie? En nou sê Salomo hier, dat wanneer mense na jou lewe kyk, wanneer hulle jou optrede sien, dan lees hulle jou en hulle moet dadelijk kan weet waarvoor jy staan. Wanneer jy in hulle teenwoordigheid inbeweeg, dan moet hulle beleid en oorleg sien. Hulle moet goeie vrug in jou lewe kan sien. Praktiese wysheid om beleid en oorleg te bewaar. Ons is een brief. Of ons dit wil weet of nie, die wereld hou ons dop. Hulle leef ons organisatie, ons onderneming se motiewe. Hulle lees ons optredes en wat ons doen. 2 Korintiërs 3 vers 2 en 3 sê, julle is ons brief, geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense, omdat julle duidelik 'n brief van Christus is deur ons diens berei, geskrywe nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. U sien, wysheid moet deurdring tot al die facette van ons lewe. Dit moet deurgaans in ons hele lewe sigbaar wees, dat mense dit kan lees. Goeie morele standaarde, om by die woord van die Here te hou, om by sy standaard te bly, wat hy geleer het, om beleid te bewaar. Wat sal die gevolg hiervan wees? Kyk wat het ons gelees in vers 22, dan sal dit lewe wees vir jou siel, en een versiersel vir jou hals. Weer eens, beter as juwele, beter as enige uiterlijke vertoon, dis kosteliker as korale. Kyk wat sê vers 23, dan sal jy veilig jou weg bewandel, en jou voet nie stamp nie. Dink weer eens aan die paaie wat gelyk gemaak is. En dan een baie besondere vers, vers 24, as jy gaan lê, sal jy nie skrik nie. En lê jy, dan sal jou slaap soet wees. Jy sien, as jy sonder beleid lewe, as jy vir mense gelieg het, en jy kan nie meer onthou vir wie jy wat gesê het nie, dan word dit 'n verskrikking binne jou. As jy sonder waardes lewe, as jy sonder oorleg, sonder beleid lewe, dan begin daar allerhande goggas op jou te klim. En dit maak jou bang as jy die aand jou oë toemaak, dan leef jy in vrees vir die dag van môre, want jy weet nie wie gaan jou raakloop nie, wie jy nou weer ingedoen het, wie jy met bedrog dalk een of ander manier bedrieg het, dalk loop jy jakkels draaie om mense, sodat hulle jou nie moet raak kry nie, en jou slaap word selfs daardeur beïnvloed. Maar as jy deur beleid en oorleg lewe, dan is jou slaap soet, want jy weet,
Daar is niemand wat om die draai vir jou wag, om die hoekie wat jou wil gryp nie. Vers 25 sê dit, jy hoef nie bang te wees vir 'n skielike skrik of vir die ondergang van die goddelose as dit kom nie, vir 'n skielike skrik. Iemand wat lief is daarvoor om so bietjie voet in die hoek te sit, wat bietjie vinniger as die spoedlimiet ry. Kyk bietjie hoe skrik hulle as enige iemand daarvoor in die pad net loop. Dis nie eers 'n speedkop nie, maar ewe skielik trek sy maag styf en hy ruk so en hy trap briek net omdat hy iemand daar gesien het. Dis omdat hy geweet hom pla dalk. 'N Skielike skrik, maar as jy weet jy hou by die spoed, dan maak jy saak wie daar voor jou is nie. Spreuke 6 vers 23, want die Here sal jou vertroue wees. Hy sal jou voet bewaar vir die struik. As jy goeie waardes koester, 'n pragtige gevolg, jy kan in vrede lewe. Maar dan derdens vind ons praktiese wysheid wat kosteliker is as korale is, maak jou hande oop vir barmhartigheid. Kyk wat sê vers 27, hou 'n weldaad nie terug van hom aan wie dit toekom, as dit in jou mag is om dit te doen nie. Dit praat van die versorging van jou naaste, om soos die barmhartige Samaritaan te wees, om 'n opmerksame oog te hê. Ja, wat gebore is uit 'n opmerksame hart, wat kyk waar nood en waar behoeftes is, wat binne in jou vermoë is om aan die nood van mense te doen. Dit is uiteindelik 'n suiwer godsdienst voor God, weer eens. Die prioriteit, ons kan baie dinge doen, baie dinge najag, maar wat is die prioriteit van 'n Christelike geloof? Jakobus 1 vers 27 sê vir ons, reine en onbesmette godsdienst voor God en die Vader is dit om wees en wederwees in hulle verdrukking te besoek en jouself vlekkeloos te bewaar van die wêreld. Dit praat van 'n praktiese ondersteuning, 'n barmhartigheidsdiens. Daarin is 'n suiwer godsdienst, dis praktiese wysheid, dis iets wat uitgedra word sodat die wêreld dit kan sien. 'N Praktiese geloof, ons kan godsgeleerdes wees, ons kan kennis hê, ons kan baie dinge doen, maar as dit nie oorgesit word in praktiese wysheid om 'n dader van die woord te wees nie, is dit ook maar nutteloos. Die teks beteken nie dat ons maar net groot dade van barmhartigheid moet doen nie, maar ook klein dade van barmhartigheid. Kyk wat sê vers 28, sê nie vir jou naaste, gaan en kom terug, dan sal ek môre gee terwyl jy dit het nie. Of dit nou suiker of brood of melk of wat dit ook al mag wees, kom maar môre terug. Nee, as daar iets is wat jy kan doen, doen dit. Moenie gras onder jou voete laat groei nie. Kyk na die nood van mense om jou. Gee en aan jou sal gegee word, het ons vir mekaar gesê. Om 'n oop hand vir barmhartigheid te hê, om nie net na jouself te kyk nie. Dis die hele beginsel hier van praktiese wysheid. Om die nood en die behoefte van ander mense raak te sien. Of dit 'n kombers is in die koue. 'N Opmerksame hart om te sien waar die nood is. By jou kinders, by jou kleinkinders, by jou bure, by jou naaste. Mense wat jy dalk op een of ander manier kan versorg, omdat die Here jou die vermoë gegee het om ook iets vir hulle te doen. Praktiese wysheid. Is daar dalk iemand wat jy kan help? Is daar iets wat jy kan doen? Doen dit vandag nog. Maak jou hand oop vir barmhartigheid. Maar hy gaan verder in die vierde plek deur te sê, wat is praktiese wysheid? Hy sê, moenie vriende in die rug steek nie. Vers 29 sê, bewerk geen onheil teen jou naaste, terwyl hy vol vertroue by jou woon nie. Moenie voor iemand hulle vertroue wen, maar agter 'n frons van haat teenoor hulle trek waar hulle nie kan sien nie. Moenie vriende in die rug steek nie. Hier is Salomo besig met praktiese wysheid. Moenie onheil bewerk teen iemand wat naby jou is nie. Praat van 'n tweegesig, vroom en opreg voor hulle, maar agter slaan jy hulle met die tong, agter is jy wreed en genadeloos teen hulle. Moenie onheil teen hulle bewerk nie. Praat saam, maar agter die rug verag. Die probleem met so 'n gesindheid is dat dit nie spreek van
wysheid nie. Want sou jy iemand in die rug steek, sal jy uiteindelik as 'n bedrieër gesien word, iemand wat jou naaste, wat jou vriend verraai. Dit is nie 'n juweel wat om jou hals, wat om jou nek gehang kan word nie. Dis eerder 'n bordjie wat sê jy kan nie vertrou word nie. Jy's agteraf, jy's 'n tweegesig, jy steek mense in die rug. Dis nie wysheid nie. O die dierlesse van vriendskap is dat rugstrekstekery baie seer maak. Die ontnugtering van 'n stomp geroeste mes in jou rug gesteek. Dit spreek van dwaasheid. Dis nie wysheid vir jou nie. En ongelukkig is dit so, dat is net mense wat naby genoeg aan jou is, wat in bereik van jou rug is. Dieselfde hand wat jou om die hals geval het, steek jou later in die rug. Ag my vriende, dit word in die wêreld gesien, maar ook in die kerk, en dit behoort nie so te wees nie. Predikante wat deur hulle kerkrade, wat daar is om hulle hande omhoog gehou te word deur gebed, wat eerder die predikante se hande in 'n hands-up posisie hou omdat hulle met 'n mes na hulle toe kom. Lidmate wat vervreemd is van die kerk omdat hulle op een of ander manier deur die herder uitgelewer is in plaas daarvan dat die wrede wolwe weggehou en weggejaag is, wat voel hulle is in die rug gesteek, wat voel die kerk het hulle te na gekom. My vriende, hierdie dinge behoort nie so te wees. Ons behoort nie mekaar in die rug te steek en te kyk waar ons onheil teen ander kan bewerk en waar ek iemand te na kan kom nie. Dit behoort nie so te wees. Om slinks rond te kyk, waar trap iemand verkeerd, dat ek hulle kan bykom, dat ek hulle kan kniehalter, dat ek hulle kan afbreek. Dit behoort nie so te wees nie, dis nie wysheid nie, dit spreek nie van die naam van die Here nie. Maar volgende, die praktiese wysheid wat hier gedeel word deur Salomo is, moenie skoor soek nie. Kyk wat sê vers 30. Toets nie sonder oorsaak met 'n mens as hy jou geen kwaad gedoen het nie. Nie 'n skoorsoeker wees nie. Praktiese wysheid, kosteliker as korale. Die idee van 'n skoorsoeker kom altyd by my op van hierdie man wat daar in die kroeg in sy besope toestand sit, met sy bier in sy dronk vir 3 dae sit hy nou alleen, dan kom daar 'n ander man en klap sy bier om, en dan as hy nou die bier omgeklap het, dan sê hy nou, wat gaan jy doen? Wat gaan jy maak? Jy sien, 'n skoorsoeker, hy het nou kroeg toe gekom om 'n fight op te tel, 'n skoorsoeker. Of ek sien ook die prentjie van 'n meerkat wat daar uit sy gat uitkom en hy kyk net rond, waar kan hy nou moeilikheid aanjaag? Hy's 'n skoorsoeker. Ons behoort nie so te wees nie. Waar kan hy nou 'n scratch optel? Ons word reg deur die Bybel geleer dat ons nie so 'n toesgierige hart, 'n skoorsoekerige hart behoort te hê nie. In Galasiërs 5:20 word dit as 'n vrug van die vlees voorgehou. Paulus skryf aan Timoteus en Titus, 2 jong manne onder wie se mentorskap hulle, of Paulus, hierdie 2 manne onder sy mentorskap, hy sê bly weg van twis en twisvra. Moenie gaan skoor soek nie. Spreuke 20 vers 3. Dit is 'n eer vir 'n man om van twis weg te bly, maar elke sot breek los. Dit praat daarvan om skoor te gaan soek, al het iemand nie eintlik iets verkeerd gedoen nie. Jy gaan soek maar net rede, en selfs as jy dalk iets vind, as jy iemand wil slaan, gaan jy 'n stok kry. Ons behoort nie so te wees nie. Mense wat soms sê, man, ek is lankal lus vir 'n lekker goeie fight. Ons behoort nie so te wees nie, vriende. Dis nie iets wat by kinders van die Here pas nie. Dis nie 'n lieflike hals. Dis nie lieflike korale wat jy om jou hals kan dra nie. Daar is geen voordeel daarin nie. Daar is geen voordeel om 'n skoorsoeker te wees nie. Dit nie vir jou naam nie, nie vir jou getuienis nie, en definitief nie vir jou bloeddruk nie. Geen voordeel. Wat wil jy bereik deur 'n skoorsoeker te wees? Om met baie mense te veg, maak dalk dat jy die argument in die fight wen, maar jy verloor meer vriende as wat jy bykry. Maar dan die laaste wat ek vir u wil noem, rondom die praktiese wysheid wat Salomo deel, is kies vir jou
een Godvreesende rolmodel. Kijk wat sê vers 31. Wees niet afgunstig op een man van geweld en verkies geen een van sy ween nie. As ons nou lekker geëet het op een zondagmiddag en ons gaan uit mekaar uit, dan sê ons nou betek keer, nou gaan ons grootvriende uit mekaar uit. Soos die een man een keer gesê het, nadat hy so lekker geëet het, nou is ons allemaal een paar rolmodelle. Om lekker te eet, nou net vir duidelijkheid, dis nie wat een rolmodel is, as jy lekker geëet het nie. Een rolmodel is iemand na wie jy kan opkyk. Is iemand wat een voorbeeld is. Nou sê hier die tekstvers, wees nie afgunstig. Moenie een rolmodel vind in een man van geweld en verkies geen een van sy ween nie. Die kinders vind vir hulle sportsterre as rolmodelle. En daarom is daar een hoë premie op hulle lewe. Nou kom Salomo en hy sê, moenie iemand van geweld vind as een voorbeeld vir jou nie. Een man van geweld verwijst na iemand wat ander mense onderdruk. Praat nou van die leier van die bende. Waar die maaikies daar by die skool spot. Moet nie soos hy wees nie. Die myn peanut in die pakkie daar op die universiteit, wat allemaal verkleineer en wil sleg maak. Een man van geweld. Moet nie soos hy wil wees nie. Die man of die vrou, wat op ander mense trap. Moet nie soos hulle wil wees nie. Dalk dynamische mense, dalk mense wat baie gesag kan afdwing, maar dis nie uit respect nie, maar eerder uit geweld, moet nie begeer om soos hulle te wees nie. En dan sê vers 32 van hoofstuk 3, want die verkeerde is vir die Here 'n gruwel, maar sy verborgenheid is met die opregtes. Ons leer in die woorde van Paulus in Filippense hoofstuk 3 vers 17, dat daar ander rolmodelle behoort te wees, maar nie mense van geweld nie, die mense wat aansien dalk in die wereld het, deur hulle dinge wat hulle aanvangen, hulle rykdom wat hulle verkry, deur geweld en bedrog nie, dit behoort nie een mense aansporing en een mense motivering te wees nie, maar eerder een Godvreesende rolmodel. Paulus sê in Filippense 3 vers 17, wees ook my navolgers, broeders, en let op die wat so wandel, soos julle ons tot voorbeeld het. Daarin is iemand om na te volg. 1 Korintiërs 11 vers 1, wees my navolgers, soos ek dit ook van Christus is. Een Godvreesende rolmodel, en die appel eintlik nou op ons lewe, oom, kan die jongmanne sê, ek wil eendag soos daai oom wees. Tannie, kan die jong dames sê, ek wil eendag soos daai tannie in die kerk wees. Kan ons rolmodelle wees? Of is ons mense van geweld? Is ons mense wat ander mense oorrompel? Of leef ons uit die posisie van liefde en trou? Kan mense na ons lewe kyk en wysheid sien? En sê, ek wil soos hy leef. Ek wil soos sy leef. 'N Godvreesende rolmodel. Kan ons vir 'n jonger generasie rolmodelle wees? In die manier hoe ons praat, in die manier hoe ons optree, dat ons hulle na Jesus sal wys, deur ons lewe, soos ek van Christus is. My vriende, kosteliker as korale, praktiese wysheid, hoe dit moet manifesteer, hoe dit sigbaar daar buite moet wees, so sal dit kosteliker as korale wees. 'N versiersel vir jou hals, beter as silwer en as goud. Moenie 'n voorbeeld wees van iemand wat hom vir die Here wip nie. Dat mense na jou kan kyk en sê, daai persoon wip hom vir die Here. Hy raak kwaad vir die Here. Nee, neem die tug aan en wat ook al oor jou pad kom, weet dat die Here jou nie bo jou kragte sal versoek nie. Weet dat hy nie bo jou kragte jou sal beproef nie. Maar sien raak dat hy besig is met jou, dat hy lief is vir jou, dat hy in jou belang stel. Neem die tug aan, moenie jou vir die Here wip as hy met jou werk nie. Koester goeie waardes, beleid en oorleg. Mense lees jou lewe, dis praktiese wysheid. Maak jou hande oop vir barmhartigheid. Sodoende sal hulle wysheid sien dat dit nie oor jouself gaan nie, maar oor ander mense.
Moenie vrienden in die rug steek nie. Jy benadeel jouself. Jy openbaar jou hart as 'n bedrieër wat vroom is, maar agteraf as mense nie kyk nie. Moenie 'n skoorsoeker wees nie. Dit pas nie by 'n kind van die Here nie. Dit spreek van dwaasheid en nie van wysheid nie. Dit spreek van onheil en nie van vrede nie. Salig is die vredemakers, die wat vrede soek, nie skoorsoekers nie. Wees en kies 'n godvreesende rolmodel. Vind daarin iemand om in sy spore te volg. Nie mense van geweld, mense van die wêreldse dinge nie. Praktiese wysheid, kosteliker as korale. My vriend, wat dra jy om jou nek? Straal dit wysheid? Straal dit insig, verstand, kennis en uiteindelik straal dit die vrees van die Here uit? Dis die vraag waarmee ons in hierdie oomblik gekonfronteer word en wat ons moet antwoord. Lewe ek deur wysheid? Of is ek hier onder? Met my voete in die modder, besig met allerlei onheil en dwaasheid? Of styg ek uit deur wysheid te vind? Die Here te vertrou vir 'n verstandige hart. Dit is my gebed vir elke lidmaat in ons gemeente, vir myself, vir elke besoeker, vir elkeen wat na hierdie diens luister, om wysheid te verkry en so God welbehaaglik te lewe. Mag die Here ons elkeen help. Amen. Here, baie dankie dat ons weet ons kan op U reken en U wysheid gee sonder om te verwyd. Dankie dat ons weet daar is iets kosteliker as hierdie wêreldse skatte, as hierdie wêreldse rykdom en roem. Dit is om in wysheid te lewe, prakties geopenbaar deur die pen van Salomo. Ons vra Here dat U ons dan ook insig sal verleen om nie hierdie dinge te vergeet nie. Om môre en oormôre so te lewe, om voortdurend te onthou en voortdurend hierdie hoofstuk dalk te lees om te sien wat U van ons verwag in wysheid. Dankie dat ons dit vir U mag vra om ons hierin te help. Ons vra U in staatstelling ook in hierdie opsig. U Here, vir U lieflike naam. Amen.